dankie dat ek vanoggend weer aan die Heilige Gees kan kom lei vanoggend. Here, dankie vir die genade en die liefde vanoggend, Here, en dankie dat ons net vanoggend in die teenwoordigheid kan kom en kan weet dat ons God in beheer is vanoggend, Here Jesus. Papa Vader, vanoggend bid ek, Here, dat wanneer ons hier so is, Here, ons sal besef, Here, dat dit meer as net is om hier te wees vandag, Here, dat dit eintlik soveel meer beteken as om net in die kerk vanoggend te sit, Here, dat dit gaan om die naam te kom groot maak, die naam te verheerlik, Here, ons verhouding wat ons elke dag van ons lewe met U moet hê, Here, elke keer waar ons stap, elke keer waar ons beweeg, Here, moet U Heilige Gees, U goedheid, U guns, U heerlikheid, U teenwoordigheid by ons wees, Here Jesus. So vanoggend kom ek en ek gee die diens in jou. Vanoggend kom ek en ek bid, Here Jesus, dat U elkeen besonder sal kom aanraak vanoggend, Here. Ek bid vanoggend, Here, dat U weer nuwe vuur, nuwe passie, nuwe revival in ons kan kom sit, Here Jesus, want ons het herlewing in die dorp nodig, ons het herlewing in die stad nodig, Here, sodat ons mense kan kry om weer 'n honger en 'n dors na U te hê, Here, 'n begeerte te hê na U, Here Jesus. Papa Vader, dankie vir dit wat U doen. Dankie dat U vanoggend in hierdie plek is, Here. Kom lei ons nou, Here. Mag U Heilige Gees vanoggend die werk kan doen, Here. Ek bid dit alles in U groot en heilige naam, Here. Amen. So, vandag gaan oor die Heilige Gees. En wat weet ons van die Heilige Gees? Ek gaan so lank my assistent, ek het gevra dat Edrich my kan kom help vanoggend met iets. Ek gaan vra dat hy so lank hier voor by my kom sit vir my demonstrasie. Wie van julle ken die Vader? Kom, wie ken die Vader? Ken julle hom? Ken julle die Seun, Jesus? Wat het die Seun vir julle gedoen? Het julle gered? Ken jy die Heilige Gees? Hoe goed ken jy die Heilige Gees? Hoe deel is hy van jou lewe elke dag? Die Heilige Gees is veronderstel om jou en my hele lewe eintlik te lei. Ons sing die liedjie Spirit Lead Me. En dit is soos, Here, besef ons wat ons vanoggend sing, dat ek wil hê die Heilige Gees moet my lei elke dag van my lewe. Want sonder die Heilige Gees is ek niks. Eintlik. My verhouding met God gaan niks beteken as ek nie Vader, Seun en Heilige Gees in my lewe het, sodat ek God die eenheid die doel het. Nou ek gaan nou vir Edrich vra, hy gaan net by my kom. Sien jy ek het bokse hierso? Nou ek like bokse. Nou ek gaan nou vir Edrich in 'n boks pak vandag. Edrich kom staan met bok. Dat is dit. Staan nie binne in my boks. So, Edrich verteenwoordig die Heilige Gees vanoggend. Okay? En Edrich, hier my is baie lank die Heilige Gees. Ek moes 'n langer boks gehad het vir jou. Maar aan jy nou gehad het. Maar okay, so Edrich verteenwoordig die Heilige Gees. Maar as ek en jy tradisie gebonde is, want dit is wat gebeur. Kerk het tradisie geword. Jy kom Sondag kerk toe, jy sing 5 liedjies, miskien 4, dan begin die pastoor preek, na die pastoor gepreek het, dan sê hy vir julle gaan huis toe, dan gaan jy. Dis basies wat kerk is. Okay? En dis nie my veronderstel is om kerk te wees. Vir kerk is veronderstel om buite die boks te wees. Maar nou sit ek en jy, Vader, Seun en Heilige Gees binne in die boks. So kom nou. Jy moet nou laat ek kan net klip. Ek kan net hier wees. En ek sê nou. Ons kan net hier wees. Wat gebeur? Hierso is ek stoksiel alleen. Want ek kan nie die Heilige Gees saam met my vat as ek kom in 'n boks sit. Verstaan jy wat ek sê? Ons het so geraak dat ons die Here ook in 'n boksie sit. So as ek kom in die boksie sit, daar bly hy daar. Die Heilige Gees is meer as dit. So hier waar ek beweeg,
is ek eintlik alleen. Want die Heilige Gees kan nie saam met my gaan nie, want ek sê vir hom, bly jy daar. Jy kom Sondag saam met my kerk toe, en dan bly jy vir die res van die week daar. En as die Heilige Gees daar bly, is ek verloor eintlik. So, as ek hier gaan ek verder van God af, gaan ek verder van die Heilige Gees, en is ek alleen. En is ek net 'n kerkganger. Terwyl my en jou opdrag is om die wêreld te vertel van hoe amazing God is, sodat ons die wêreld kan red. Maar kerk het tradisie geword. Kerk het sekere, ek wil amper sê rituele, as ek nou, en dis net vir 'n lekker woord wat ek nie 'n ander woord vir het, maar dis hoe dit geword het. Daar is net 'n sekere manier hoe dit moet gedoen word. So dis hoekom ek daarvan hou om partykeer die appelkar om te gooi en bietjie iets anders te doen. Net om vir mense te laat verstaan, ons kan nie dieselfde wees elke Sondag nie. Net so kan jy wat 'n kind van God is nie elke dag van jou lewe presies dieselfde wees nie, want dan is dit fout. OK. Heilige Gees breek die boks. Nou, kom. Hou dit die Heilige Gees saam met my. Oral waar ek gaan. Want ek het die Heilige Gees uit die boksie uitgehaal. So ek kan enige plek in die kerk gaan, enige plek in my werk gaan, en die Heilige Gees, sorry nie, jy kan net saamloop, en die Heilige Gees is met my. En as ek by iemand kom stilstaan, gaan die Heilige Gees by my wees, en my kan lei, om dalk die persoon te help. Dankie Here. So mag ons asseblief die Heilige Gees toelaat om in ons te werk, sodat ons kan verander wees, sodat ons nie dieselfde mens kan bly, dag na dag nie. Kan ons ophou om die Heilige Gees in 'n boksie te sit, om God in 'n boksie te sit, en te dink, hy kan die wonders en tekens van vandag se lewe doen nie. Ons is veronderstel om die Heilige Gees toe te laat om wonders en tekens te doen. Ons is veronderstel om die Heilige Gees toe te laat in ons lewe, en op ons, nie op ons eie insig te staan, op die Heilige Gees staat te maak om iemand te verander. Jy kan dit op jou eie doen nie. Ek moet definitief iets doen om my oefening om 'n bietjie gaan vasthoud. Raak te oud vir hierdie. So ek wil vanoggend begin waar ek Vrydag aand begin het. Okay? Ek het 4 goed genoem, en ek gaan net vanoggend vinnig doen, vir die wat nie was nie. En die eerste ding sê, ek vra, wat is die rol van die Heilige Gees? Nou ek het in Engels, maar ek gaan dit in Afrikaans verduidelik, okay? The first one is spiritual transformation. Jy is veronderstel om geestelik te verander as jy die Heilige Gees in jou het. Jy kan nie dieselfde persoon wees, dag na dag, en sê jy die Heilige Gees binne in jou, as jy net dieselfde mens is. Jy kort God, jy kort Vader, Seun en Heilige Gees, en die Heilige Gees alleen kan jou verander, as jy hom toelaat. As jy hom nie in die boksie sit nie. Want solank as wat jy hom daar het jy moeilikheid. So spiritual transformation is belangrik in my verhouding met God. En die Equips Us for Service, dit rus my in jou toe om die werk te doen wat God my en jou geroep het om te doen. Want elkeen van ons wat hier sit, het 'n werk in God se koninkryk. Nie net die pastore nie, elke liewe persoon wat hier sit, het 'n verantwoordelikheid teenoor God om die werk te doen daar buite. Nommer 2. Nommer 3. Die Heilige Gees, guides us and teaches us. Hy gee vir ons die kennis wanneer ons dit nodig het, maar ons het nodig om die Bybel te bestudeer om kennis op te doen. So wanneer ons die Heilige Gees het, sal die Heilige Gees ons na iemand toe lei miskien. Soos ek nou sê, ek het nou daar 'n Pastor Dave gaan stil staan. Miskien het hy iemand nodig wat vandag vir hom bid.
So as ek die Heilige Gees in my het, gaan die Heilige Gees my na hom toe stuur. Wie wil deur die Here gebruik word? Almal van ons wil gesê, ons wil gebeur deur die Here gebruik word, maar ons laat nie toe dat die Here ons gebruik. Want ons gaan terug na die boksie toe. Ek's te bang. Ek was ook bang, en kyk wat doen ek. Die Heilige Gees, die vierde, it provides assurance. Wat beteken dit? Die Heilige Gees maak jou gemaklik. Die Heilige Gees gee vir jou die vrymoedigheid. En die confidence, sal ek maar sê, om te kan doen. So moenie weer vir my sê, ek kan nie. Maar dan gaan ek vir vra, waar is jou Heilige Gees? Wat in jou moet wees? So, hoor my hartjie. Die volgende keer wat jy vir my sê, ek kan nie, dan gaan ek vir vra, waar is die Heilige Gees? Hoekom het jy hom in 'n boks gesit? As ek en jy, dankie. As ek en jy op 'n plek kom, ons ophou om die Heilige Gees in 'n boksie te sit, gaan dinge gebeur. Vir jou en vir die wêreld. Die Heilige Gees is veronderstel om elke dag saam met jou te wees, om jou voetstappe te rig op die regte pad. Die Heilige Gees sal jou waarsku van reg en verkeerd. Die Heilige Gees sal jou waarsku om nie op 'n sekere plek te wees nie, of nie na 'n sekere plek toe te gaan nie. Ek gaan vir jou 'n vraag vra, maar jy moet asseblief nie jou hand opsteek. Wie wat hier sit, wens hulle kan vir een of ander addiction of so raak? Okay. Jy weet wie jy is. En jy kan net van daai addiction toe ontslae raak, as jy toelaat dat die Heilige Gees jou verander in daai situasie. Anders gaan jy bly by dieselfde ding. As jy ontslae raak van rook, jy gaan aanhou rook totdat jy toelaat dat die Heilige Gees jou kom verander. Jy gaan ontslae raak van drank, jy gaan aanhou drink totdat jy pers en groen en pink is, want die Heilige Gees moet jou verander. Ek is jammer om dit vir jou te sê. Jou verhouding, ek kan bid dat ek pink en pers is, jy gaan nie verander nie, want jy wil nie toelaat die Heilige Gees jou verander. En kan ek julle geheim vertel? Ons is almal lekker stupid. Jy wil veranderd wees. Hoekom dien jy die Here? Om gered te word. Hy hoop dat, eerstens, dankie tog. Okay, nou wil ek gered word, maar om gered te wees, beteken dit ek moet bly werk aan my verhouding met God. En ek kan dit nie uit my eie doen nie. Net God kan dit doen. Vader, Seun en Heilige Gees het jy nodig, om jou los te maak van enigiets, wat 'n habit geword het, wat jy van ontslae wil raak in jou lewe, wat jy weet, dit hoort nie daar nie. En solank as wat jy die Heilige Gees in daai boksie sit, sorry nee, jy gaan nêrens heen gaan. Jy gaan nie ontslae raak van wat jy wil ontslae raak. En dit wat ek nou vir jou vertel het, kan jy gaan lees by jouself, as die vir die week, Johannes 14 en Johannes 16, kan jy gaan lees. Ek gaan dit nie weer doen nie. Okay. Dit skou, ek like die preek vanoggend. Die belofte van die Heilige Gees. Jesus het gegaan en hy het gesê, ek gaan iemand stuur na my om dit vir jou makliker te maak in die lewe. Maar ons like daarvan om goed te compliceer. Net pas dit, ons compliceer ons die lewe. Terwyl ons die Heilige Gees het om ons te help. So as jy die Heilige Gees het in jou, gaan hy jou lei. So, as jy jou Bybel hier het, is jy welkom om na Handelinge 1 toe te gaan. Handelinge 1 gaan ek jou vertel van die belofte van die Heilige Gees. Dit wat ek en jy nodig het om elke dag te survive. So, Handelinge 1 vers 1. Dis na Johannes in die Nuwe Testament. My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het.
van die begin af tot aan die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies. So Jesus het die Heilige Gees gesê, hy gaan dit seker gedoen. Na sy dood het hy hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe in die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel: moenie van Jerusalem af weggaan nie. Dis wat ek eintlik vir jou sê. Moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Partykeer moet jy wag op die Here vir antwoord. Jy kan nie net bid en dan moet dit heilig. Wag. Wanneer laas het jy gewag? Wanneer laas het jy gewag terwyl jy gebid het om te hoor wat God eintlik vir jou wil sê? Maar bid is ons daai tradisie ding. Ek moet gou die Bybel lees, so 'n paar versies uit die Bybel uitlees, dan sis ek my gewete. Ek moet net gou 'n paar woorde prewel voor die Here, en dan moet ek happy wees, en die Here moet happy wees, en dan wanneer hy met my wil praat, wil ek nie my ore oopmaak nie, want ek hou nie daarvan dat hy met my praat nie. Jy moet op die Here wag. Jy moet luister. Die Heilige Gees kan net jou lewe verander as jy luister. Die Heilige Gees kan nie dinge verander in jou lewe wat dag na dag dieselfde is as jy op God wag. Wag op die Heilige Gees. Kan ek jou gou vertel wat gaan ek as 'n Afrikaanse woord nou mooi vind nie. Mind-blowing experience in jou lewe wees. Wat is dit? Kopontploffing. Groot woord vir my. Jy gaan 'n kopontploffing in jou kop hê. Atoombom gaan wees, né? As jy gaan begin om die woord van God te lees. En as jy die woord van God gelees het, dan begin jy bid, maar nie net jou normale routine. Amen. Jy bid, jy begin die Here soek, en somewhere in dit, hou jy jou smoel, en dan vra jy Here, kom praat met my, ek luister. Dan gaan jy kom, 'n kop ontploffende oomblik in die lewe hê, 'n tongtwister. Jy dink ek is joke, jy sal verbaas wees wat die Here nou gaan openbaar as jy gaan bid. When you surrender it all to Him. Die Heilige Gees wil so graag deel van jou lewe wees en wil so graag deur jou werk, maar hy kan net werk as jy hom toelaat. Dis nou wanneer die almal ons opgespring het en gesê, meneer, ons is vrek. Ek sê anders, ek sê die saak het volgende, ok. Handelinge 2, so ek by Handelinge, kyk, so Handelinge 2. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. Ons is op een plek by mekaar. Okay? Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees gevul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgekom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras het en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat is
tog almal Galileërs. Hoe hoort elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Peres, Medeërs, Elamiete, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadocië, Pontus en die provinsie Asië, Frigie en Pamfilië, Egipte en die hele dele van Libië en Cyrene, mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere. Ons hoor hulle in hulle eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was almal verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar van, wat kan dit op beteken? Maar party het gespot en gesê hulle is dronk. Because they didn't know that the Holy Spirit can do the work. So is jy dronk onder die Heilige Gees, of is jy dronk omdat jy te diep in die wêreld is? Hoor my. Ons is so in die wêreld dat ons nie by God is nie. En dit is die probleem in vandag se lewe. Kerke is veronderstel om vandag vol te wees, omdat hulle soek na die Heilige Gees. En soos Antoinette het gesê, die Heilige Gees is nie net vandag nie, dit is net iets wat ons vier, ter nagedag. Die Heilige Gees is elke dag. En as jy elke dag die Heilige Gees deel van jou lewe maak, gaan jy anders optree. So, om 'n kop ontploffende oomblik in jou brein te hê, wat jy almal nodig het ons nodig dat die Heilige Gees in ons is. Petrus, nie ek nie, ander Petrus in die Bybel, het nog nie gepreek regtig nie, maar nadat die Heilige Gees oor hom gekom het, en jy kan dit nou in die volgende hoofstuk, ek gaan nou nie eers daai lees, want ek is sommer net excited. Ook net na dit, ook in Handelinge 2. Hy het vir daai mense so gepreek dat 5000 of 3000 mense net daar en dan tot bekering gekom het. Hoekom? Want die Heilige Gees was die werk gedoen. Nie hy nie. Petrus het homself beskikbaar gestel tot diens van God, om 'n apostel te wees, om kerke te begin plant en mense te begin vertel van hoe amazing God is en wat Jesus aan die kruis kom doen het. En as gevolg daarvan het mense tot redding gekom, net daarin. En ek dink, as jy die hele stuk luister, dan hoor jy wat ek voor het gelees het, dan hoor jy hoe die mense begin besef, maar hierdie ou praat eintlik my taal, maar ek ken nie eintlik. Hoe weet hy wat is my taal? Want dit is wat die krag van die Heilige Gees kan doen. Die krag van die Heilige Gees kan jou die taal gee wat jy nodig het om in 'n ander land te praat. Ek weet nie of ek julle al die storie vertel het. Daar was hierdie pastoor gewees wat na 'n land toe geroep is en hy moes gaan praat. En terwyl hy gepraat het hy moes hy tolk hê. Maar die tolk kon nie bybel nie. En hy kom wat hier ou toe nou so vurig en passievol begin raak het. En terwyl hy toe nou begin hy letterlik in die taal van die mense praat. So goed dat hulle gewonder het, maar hoe ken hy skielik hierdie taal? Want dit is nie 'n maklike taal. Hierdie is die krag van die Heilige Gees. As God wil hê sy woord moet uitgaan, hy sal vir jou selfs 'n taal gee wat jy nou so bietjie kan praat. Jy en ek moet net ophou om die Heilige Gees in daai boksie in te sit. Ons moet buite die boks dink. Wanneer ons God elke dag, die Heilige Gees saam met ons gaan vat op ons reis in die wêreld, dink dit wat kan gebeur. Die Heilige Gees is nie die rakmaatjie nie. Die Heilige Gees is die alomteenwoordige, alwetende, elke dag beste vriend maatjie
wat jy kan hê in jou lewe. En dan kan hy elke plek waar jy gaan, by jou wees. Dan hoef jy nie bang te wees. Maar jy en ek nodig om die Heilige Gees in ons lewe in te gooi. Nou het net hulle van die gawes van die Heilige Gees gepraat. Dan soek dit gou vir my asseblief. Dit is in 1 Korintiërs 12. Maar ek en jy het die gawes van die Heilige Gees nodig. Ons het mense wat kan bid vir mense en hulle word gesond. Ons het mense nodig wat in tale kan praat. Ons het mense nodig wat tale kan uitlei. Ons het mense nodig wat net 'n begeerte het om meer van God te hê, sodat die wêreld meer van God kan hê. Maar die kerke en alles het tradisie geword. Ek kom Sondag kerk toe. Die diens gaan hopelijk 9 begin, hopelijk by 10:30 is hy klaar, en dan kan ek huis toe gaan, en dan kan ek my kos klaar maak, en dan kan ek eet, en dan kan ek... Tradisie. Pastoor preek te lang. Nie, die pastoor preek nie te lang nie. Jy gaan so honger hê, so dors hê, so begeerd hê om van die Heilige, dat jy nie gaan omgee as hy traan preek. Jy gaan eintlik sê, hou nie op nie. Weet jy dit? Jy gaan my nie bring. Dis warm vandag. Ek is goed daar met. Jy nou uitgegaan. Vers 7. Aan elkeen afsonderlik, 1 Korintiërs 12 vers 7, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om in die woord van wysheid te praat. Ek dink 'n bietjie wysheid vanoggend in julle kop ingepraat. Aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees. Aan 'n ander genadegawe van gesondmaking deur die een Gees. Aan die een gee die krag om wonders te doen, aan die ander die gawe om te profeteer, en aan nog 'n ander die gawe om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik, en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees, wat alleen elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel, soos hy wil. Daar's 9 gawes van die Heilige Gees. Vir ons wat jy nie geweet het. Daar's 9 vrugte van die Gees, vrugte van jy nie geweet het. En ek en jy is veronderstel om dit te beleef in die kerk. Ek en jy is veronderstel om die gawes van die Heilige Gees te hê in ons, te werk met dit, 'n begeerte te hê om dit te hê. En jy kan al 9 hê. Nie net 1 nie, nie net 2 nie, die volle 9. Because it's one Spirit. And the Holy Spirit is doing in each and every one of us. So wanneer jy baie keer die Heilige Gees het wat jou aankla oor dat jy dieselfde ding oor doen. Is dit waar die Heilige Gees jou uit die tafel gebruik. Maar jy kan jy nie gebruik as jy aanhou met dieselfde klomp mense. So my gebed vanoggend, of my hart vanoggend, is dat ek en jy so opnuut gevul sal word, 'n nuwe vuur, 'n nuwe passie. Ons het herlewing in hierdie dorp nodig, reg verkeerd. As ek na die wêreld kyk en wat daar buite aangaan, mense is negatief, mense is in die wêreld, mense worry nie meer oor God nie, hulle worry nie. Die mol is nie veronderstel om oop te wees sodat mense hierdie tyd van die oggend in 'n mol kan rondloop. Sorry. Jy is veronderstel om by mense, weet jy wat ons sien in 'n kerk nie, saam met meer gelowiges te wees waar jy die Here aanbid. Maar ons hart in kerk, mols toe. Dis ons lekker by die mol. Die Here het gesê, die 7de dag is my dag.
So my dag moet geëer word. In die Ou Testamentiese tyd, sal ek nou maar sê, as ons nou maar terug gaan daar, baie jare terug. Mag jy nie eers kos gemaak het op die dag van die Here nie, ons gesorg het dat jou kos die vorige dag reg is. Toe Jesus manna en kwartels vir die Here, vir sy mense gestuur, wat het hy vir hulle gesê? Sorg dat jy Saterdag, of wat se dag het ook nog, genoeg by mekaar maak, sodat jy op die Sabbatdag kan lees. Want dit is my dag. Nie jou dag nie, nie die wêreldsdag nie, maar my dag. En nag. Ons moet kom op 'n plek waar ons die Here se aangesig begin soek. Ons as 'n kerk moet begin die Here roep en soek in hierdie dorp. Ons het nodig om 'n verandering in hierdie dorp te kry. Jy moet wegkom van die wêreldse goed. En fokus op God alleen. Asseblief nou net maar jou werk gaan bedank. Sien wat ek sê. Selfs by jou werk moet die Heilige Gees by jou wees. God by jou wees. Jy moet die lig wees. Jy moet die verandering wees. En slegs dan kan God jou gebruik. Petrus het begin om die evangelie te verkondig en mense het tot bekering gekom, net daarin. En as jy gou gaan lees die laaste stukkie wat ek nou vir jou wil lees, is in Handelinge 3. Een middag om 3:00, die tyd van die gebed, was Petrus en Johannes op pad tempel toe. Net toe word daar 'n man aangedra wat van sy geboorte af lam was. Sy mense het hom elke dag by die tempelpoort, wat Mooi Poort genoem is, neergesit om die tempelgangers te bedel. Toe hy vir Petrus en Johannes sien, net voor hulle in die tempel ingaan, het hy van hulle iets gevra. Petrus en Johannes kom kyk hom toe stip aan en Petrus sê, kyk na ons, sê hy. Toe kyk die man na hulle in die hoop dat hy iets van hulle gaan kry. Maar Petrus sê, geld het ek nie, maar wat ek het gee ek jou in die naam van Jesus Christus van Nasaret, staan op en loop. Maar hoekom? Hy het die krag van die Heilige Gees ingehad en hy het gesê, hou op hierso, jouself jammer kry, staan op en loop in die naam van Jesus. So volgende keer wanneer jy jouself, hou op, jouself jammer kry, staan op en loop. Maak op jou oor. Luister na God. Staan op en loop. En die krag van die Heilige Gees is in jou. Ek het nie geld nie. Maar wat ek het, dit gee ek. Die Heilige Gees om jou te help. Miskien as ons meer so mentaliteit in die wêreld het en in die lewe het, dink jy nie wat kan gebeur? Ek hoop net die kerk hier gepreek na volgende. Maar as jy volgende Sondag hier toe kom, met groei, dan moet jy weet, die Heilige Gees is hier. En dan moet jy weet, jy moet jou gawes saam. Kom te verwag. Jy moet nie tradisie verwag. Tradisie is die ewel van alles. My ma het so gedoen, my pa het so gedoen, my ouma grootjie het so gedoen, my ouma grootjie het, my oupa grootjie, en so gaan ons aan, en hoe doen ek dit ook so. Ons kan nie dieselfde wees as Jesus. Ons het nodig om te verander.
So vanoggend gaan ek jou challenge. My liefie, eet daar agter, al die mooi mense hier binne. Vanoggend gaan jy 'n bietjie bid. Ons gaan musiek aansit. En vanoggend gaan jy die Here soek. En vanoggend gaan jy 'n bietjie jou ore oopmaak as dit moet. En pastoor nie dis. Hulle moet hulle ore oopmaak. En dan bid ons vanoggend. En jy begin die Here soek vanoggend. Soek jy 'n gawe van die Heilige Gees? Jy is op die regte plek. Ek kan vir jou bid. En God is groter as ek. Toe Jesus sy disipeltjies daar na die bootkamer gestuur het. Wat het hulle gedoen? Gaan lees dit. Hulle het gebid, hulle het geroep, hulle het gewag, hulle het gesit, hulle het gesoek, hulle het alles wat nodig is. En toe het die Heilige Gees op hulle kom. Nie daar iemand ingestap, Jesus het nie daarby, ek was daar nie toegegee vir die Heilige Gees nie. Verstaan jy wat ek sê? Jy kan vanoggend die Heilige Gees ontvang, of nie iets, nuwe lewe in jou inkry, wat ons almal nodig het, want party van ons het nuwe lewe nodig, maar as jy die nuwe lewe kry, God het nie veel gee, as jy vra. Jy het vir 9 gawes gehoor vanoggend. Ek het hulle veel gelees. As daar een is wat jy soek, jy net genoeg honger. Jy net genoeg doen. Maar dan moet jy weet, jou monsters gaan jy moet laat staan. Want God wil in 'n reine hart kom. You and I need to be purified through the Holy Spirit. So die Heilige Gees gaan jou kom aankla, met jou werk, met jou deel, en sê vergeet van daai, bietjie meer van die. You get the picture. So hy is hier. God is hier vanoggend. Die Heilige Gees is hier vanoggend. You just need to receive it. Jy moet dit vergeet. Ek wil bitter graag in tale praat, maar ek kon net nie kry nie. Ja. En toe besef ek, maar dit is eintlik die ek is ek die probleem. En toe ek die ek kan wegskuif, een kant toe kan God werk. So vanoggend gaan die musiek speel, en gaan jou 'n bietjie kans gee om net, tot Vrydag aand toe gaan, was lekker, het was awesome gewees. Dus 'n bietjie tyd saam met God spandeer. En dan, en dit alles, maak jou ore oop, om te hoor wat God vanoggend vir jou sê. Ek het baie gesê, maar God wil ook dalk vir jou sê vanoggend. Hy wil dalk vanoggend iets in jou kom doen. Miskien wil jy volgende genesing ontvang. En kan jy kom aanraak, net daar waar jy is. Sonder dat ek enigiets doen. Hoe honger is jy vanoggend? Hoe graag wil jy dit hê vanoggend? Dis alwaar dit gaan. Jy kan nie God in 'n boksie sit nie. Jy kan hom nie elke dag daar vashou nie. Jy moet luister, sodat jy kan doen. Amen. So kom ons begin saam bid, musiek gaan speel. As jy hard bid jy hard, as sag bid jy sag, as jy wil skree, roep en the floor is yours.
You can make the difference in your own lives as well. Amen. Dankie Here. Kom ek net share wat julle op my hart gelê het terwyl ek met julle besig is om te bid. Jesaja 60 sê, kom Jerusalem, laat skyn die lig. Ek wil sê, kom, Christ Station Familie Kerk, laat skyn die lig. Vir jou het die lig gekom, die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou 'n lig gebring. Daar is donker op die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig, oor jou verskyn sy magtige teenwoordigheid. Nasies kom na jou lig toe en konings na die glans van die nuwe dag wat vir jou aangebreek het. En dit is nie net vir ons kerk, dit is vir elkeen wat in die kerk is. Ons is die lig. Ons is veronderstel om te verander. Ons is veronderstel om mense tot bekering te kry. Ons is veronderstel om mense te roep en in te roep vir God se koninkryk. Miskien lê God mense op jou hart vanoggend na wie jy moet kerk toe bring. Mense wat by God moet uitkom. Mense wat God moet verstaan. God wat mense moet leer oor wat sy liefde hy eintlik vir hulle het. Want God is 'n God van liefde. Mag jy net hierdie week regtig God se Heilige Gees ervaar in jou lewe. Mag jy net opnuut 'n nuwe vuur en 'n nuwe passie kry. Dis my gebed vanoggend vir elke persoon wat hier sit. Ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vanoggend in hierdie plek is. Dankie dat U God is, dankie dat U heerlik is, dankie dat U almagtige Vader is. Here, vanoggend bid ek dat die Heilige Gees in hierdie week met elke persoon sal kom werk opnuut, Here, dat elke persoon hierdie week opnuut die Heilige Gees sal ervaar en sal weet dat God leef en God regeer in hierdie plek, in hulle lewe, Here. Jesus, maar in hierdie dorp, in hierdie land, in hierdie wêreld. Here, ons lees dat die wêreld donker en duister is, Here, maar U is die lig. En Here, dis my gebed dat ons die lig sal wees. Here Jesus, laat ons net bonatuurlike heerlikheid sal ontvang van U. En ons waarlike lig sal wees. Because that is what we are called to do, Lord Jesus. To be light in darkness. So Here, dankie vir elke persoon wat hier is. Dankie vir die amazing geleentheid wat ons net het om vanoggend by U voete te kom sit. En te kom hoor. Dankie Vader, Seun en Heilige Gees, dat U so getrou is, Here. Ons eer daarvoor.